Ons kuier by Steynsburg se Boereunie en ons gesels met Karen Kloete wat al vir 3 jaar die voorsitter is. Hallo Karen. Hallo Kenia, lekker om julle vandag by ons te hê. Julle wen gereeld Agri Oos-Kaap se streekswenner. Vertel ons asseblief meer van die Boereunie. Jong, ons het in die middel 90 saamgesmelt en ons is nou een Boereunie met 80 lede. Ons doel is om ons boere te bemagtig met wat nou nodig is om te kan voortbestaan in landbou. En om dit te doen, kry ons aktuele sprekers deur die loop van die jaar. Julle bied al van 4 jaar julle bekende boere rally aan. Waar gaan dit? Die dag is vir die boere geleentheid om weg te kom van die plaas af, in spanverband die distrik te verken. Dis so min of meer 100 kilometer wat hulle altyd ry. Daar is hierdie jaar 32 uitstallers wat by 9 punte is. En dan in die aand is daar 'n heerlike steakete by die klub en dit is 'n hoogtepunt in ons jaarkalender. Karen, wat maak julle Boereunie so uniek? Ons het elke jaar vir 'n week 'n inligtingstoer waarop ons iewers in die land iets gaan verken om iets terug te bring na Steynsburg se boeregemeenskap toe. Na elke vergadering nooi ons die vrouens uit om saam te kuier en mekaar se stories te deel. En dan het ons ook begin om jaarliks 'n damesdag aan te bied om vir die vrouens dankie te sê vir die rol wat hulle speel in die boerdery opset. En dan gaan die geleentheid ook ten bate van die plaaslike ouetehuis Mariesteyn. Wat bepaal die volhoubaarheid van 'n boerevereniging of unie? Ek dink die eerste ding is die boere moet volhoubaar kan boer. Dis 'n groot uitdaging en ons skep by die unie 'n platform dat hulle mekaar se stories kan kom hoor, mekaar se harte kan deel en mekaar kan onderskraag. En tesame met dit, omdat ons die vrouens betrek, hulle is deel van die span, hulle is deel van die opwinding, die hartseer, die kinders, die alles, en dit maak, dink ek, ons wenresep, dat ons net van krag tot krag gaan. Karen, hoe belangrik is die rol van 'n agri-maatskappy soos OVK in die sukses van 'n boerevereniging of unie? Finansieel kan ons nie sonder hulle nie. Die OVK help ons om sprekers hier te kry. Hulle het vir ons gehelp met landelike veiligheid en verder met Fanie Nel wat takbestuurder is by ons, is van onskatbare waarde vir ons boeregemeenskap. En ek moet regtig vir julle dankie sê dat julle kom kuier het vandag by ons en vir die rol wat julle in elkeen van ons se lewens speel. Baie dankie.